Oor dit wintertyd 'n reeks gedoen van winterritmes nê. Nee. Hoe om God lief te hê met jou hart, verstand, siel, jou krag, hoe om jou naaste lief te hê, alles uit ons gemeentese ritme lewe uit en natuurlikheid Markus 12 uit Jesus se woorde van hoor Israel, ons God is eenigste Here en dis wat belangrik is. Die laaste woorde van Jesus is is al vir jare seker die moeilikste woorde. Die woorde van jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die hele beginsel van ongesonde selfliefde, narcisme, daai selfsigtigheid trap op mense doen goed aan ander mense versus regige selfliefde is is iets van servitude, dit is iets van nice wees, is iets van ek is lief vir myself en daarom kan ek jou dien. Ek is nie um, insekure myself nie, ek kan dien. Nou hierdie wêreld is vir my baie baie interessant. Ek lees redelik daaroor goed. En isle Owens sê voor 'n gesonde selfliefde is iemand wat redelik gesentreerd is. En, en waarouer dit gaan is, dis jou hele lewe is is in 'n regheidlyn, is ge-align, is gebalanseerd. Dis met ander woorde, jy't nie jy't nie uitskieters nie. Um uitskieters is goed, soos mense sal sê, hierdie stokperdjie is my lewe betekenne hierdie stokperdjie is 80% van my en dan die res van my is 20% dof. My kinders is my lewe of hierdie plaas is my lewe of hierdie werk is my lewe. Beteken daar's da 'n oorgbeklemtoning van een aksie van jou lewe wat groter is as die res. En nou die sliphou en sê: "Daarjie gaan gelukkig" Want dit het met daai aksie gebeur, dan sy hele lewe ongelukkig. Slim ouens skryf en sê ons moet ons moet gesentreerd wees. Alles moet gelyk wees. Nou, dis maar mooi woorde en is oulike woorde. Vir my het dit my laat dink, wat's alles onder jou kombers van Christenskap? Met ander woorde, in die wintermaande, ehm um, hulle sê as jy alles onder een kombers kan hou, is dit lekker warm, hè? Hulle sê gesin, agnou vier kinders, uh, mense waar skei my en sê hoor jy geniet hulle want terwyl jy hulle almal onder een kompers kan toemaak, dit gaan goed in jou huis. Dis wanneer hulle begin ry en kuier en boyfriends en girlfriends in universiteit en oorsee en, oor en hulle is geskatter wat dit seer maak. So, hier's iets, wanneer is 'n gesin gelukkig? Wanneer almal onder een kompers kan wees. Wanneer is jou lewe gelukkig? Wanneer jy jouself lief, wanneer jou hele lewe onder een kompers kan wees. Nou, wat beteken dit in die praktyk? Dit beteken wat van jou lewe val onder die beginsels en die reëls van die Bybel en van Christenskap en wat's buite. Nou dadelik sê jy nie alles val daaronder. Dit is nie maklik nie. Dit is nie altyd so nie. Ek ken mense, vriende, goeie Christene wat op my regheid sê. My werk dis weg van Christenskap. Daar werk ek. Daar beklei ek Goodwill and Delac. Daar fyt ons van die oggend tot die aand. My werk is nie hoe ek Sondag lyk like nie sonde as ek 'n Christen kerk mooi maar by die werk, joh, dis rof. My finansies, hier is rof. Van my vriende kringe, van my stokpertjies, van my sport, van nou, nou begin ons agterkom oor die alles is nie outomaties onder die kombers Christendom nie. Jy bestuur wat jou finansies. Jy bestuur jou finansies volgens baie goeie Um finansiële gurus se uh, uh, se wysheid jy doen beleggings in allerlei goederes op grond van mense se woorde nie onder God se kristendom nie nie onder God se beginsels nie God se beginsels is jy moet jou tiende betaal jy moet armoede help jy moet 'n bydrae lewer jy gaan dood nie alles gaan in jou testament aan jou kinders nie jy moet weggee die Bybelse beginsels is dalk weg van hoe jy jou finansies spandeer. Kom ons spandeer jou tyd. Hoe spandeer jy jou tyd? Is jou vakansie, is jou naweek, dis jou tyd na. Hoeveel van ons spandeer regtig ons tyd onder kristendom? Met ander woorde, waar as ek in 'n bediening betrokke, waar maak ek 'n verskil met my tyd en my gawes in die kerk en die koninkryk? Hoeveel van ons sit regtig ons tyd vakansies onder die Here. Met ander woorde, hier ons het nou hierdie paar dae vakansie. Jakkie, okay, ons gaan bietjie weggaan, maar gaan ons nie ook dalk 'n sendingtrippie doen nie. Gaan ons nie dalk bietjie Bybelverspreiding doen nie. Gaan ons nie bietjie uh, gaan kyk wat dit in Israel gebeur, Bybelse verhale of wat. Al. Hoor jy wat ek sê? Dit is so maklik om te sê, maar jyle lewe is onder die Here. Waar eintlik is net jou gees onder die Here en die res van jou lewe is jy jou eie baas. L Nog 'n voorbeeld, skielik. Nog 'n voorbeeld is wat jy eet hoe jy oefen wat jy met jou liggaam doen nê maar mense sê wat dit by die Here uit waar jy moet net gesond wees hou het jy geweet selfs jou liggaam moet jy onder sy beginsels bestuur en en hou dan's alles onder een kombers en as alles onder een kombers is, is jy gelukkig nou hier is die vraag wat is vir God belangrik alles of niks of net my gees so 'n mooi vraagie nie wat's vir God belangrik my hele lewe of net my gees wat ek eendag hemel toe gaan of is niks nie hoe ek leef tel nie maak nie saak vir my. Ehm um, die antwoord natuurlik vir ons almal is alles is vir God belangrik. Ons, ons glo dit nie altyd. Die manier hoe ek dit vir julle wil illustreer. 'n Simpel storie, Ou Testament. In die Ou Testament kry Moses hulle 'n opdrag om bou die tempel. En wanneer hy die opdrag kry om 'n tempel te bou, as jy onthou die eerste tempel was 'n tent tempel. Hy moes gewoon opgeslaan word en vervoer word daarin die woestyn 40 jaar in die woestyn. Moes hulle die tent van samekoms bou en afbreek. Bou en afbreek. So hulle hulle het hierdie tent gebou volgens Moses se voorskrifte, maar baie interessant. Het jy geweet die fynste detail van daai tempel is al deur God bepaal? hoe veel ringetjies gebruik moet word, wat se kleer die ringetjies moet, moet wees, wat se kleer die gordyn moet wees, wat se kleer die dak moet wees, hoe dit opgevou moet word, hoe die priesters se klere moet wees. Ek ek kan dit vir jou gaan lees, gaan dit gaan net te lank vat. Eksodus 39 byvoorbeeld, ehm um, het so 'n lang beskrywing waar hy hierdie woorde sê: Uiteindelik was alles klaar vir die tent waar God sy volk sou ontmoet. Die Israeliete het elke ding net so gemaak soos die Here het vir Moses gesê. Hulle het alles van die tent gebring sodat Moses daarna kan kyk en dan begin hulle dit opnou. Mense, die hele tent, elke bak, elke altaar, elke staf, elke pilaar, elke lap, elke dingie, elke ringetjie, alles. Het God presies gesê wat hy wou hê. Die einde van daai versie wat nou 'n lang versie was, sê hierdie woorde. Al hierdie dinge hierdie Israeliete presies net so gemaak soos die Here dit vir Moses gesê het en hoe dit moes lyk. Moses het deeglik na alles gekyk en gesien dat alles presies net so was soos die Here dit wou hê. He. Hy het toe gebid dat die Here almal wat die tabernakel gebou het voorspoedig moet maak. Hier's wat gebeur in die Ou Testament. Alles stel vir God. En hierdie tent tempel Hierdie kant sye, die waskom, die wasplekkie, altaar, die allerheiligste, die gordyn, die klere van die priesters, die klokkies, die kringetjies, alles tel vir die Here. Nou jy sê dalk, nou ja, dis 'n tempel, dis kerk, dis daar is Sondagdiens, dis belangrik vir God. Ja, ek stem saam daarmee. Kan ek jou Nuwe Testament evat? In die Nuwe Testament 1 Korintiërs 3 vers 16 sê, julle is die tempel van God. Het jy dit geweet? Jy is sy tempel waar hy jou wil ontmoet. En nie net Sondag nie, jy, jou hele jy is 'n tempel. En as die Ou Testamentiese tempel in die fynste detail vir God belangrik was, hoeveel te meer dink jy nie, jou hele lewe in die fynste detail is vir God belangrik nie. Jy is die tempel jou ringetjies en jou klere en jou gedrag en die waskom en die pilare en die seile en alles jy is nou al daai goed. En jy is nou die plek waar God jou wil ontmoet, binne in jou, in jou hart en jou kees. Hy wil die tent van samekoms in jou binneste hê en hy wil met jou tyd spandeer en hy wil met jou 'n verhouding hê. So jou alles is nou vir God belangrik. Jou geld jou tyd, jou verhoudings, jou woorde, jou oë waarna jy kyk, waarna jy luister, jou TV, jou boeke wat jy lees, wat jy in vakansietyd doen, jou hele menswees is vir God belangrik. Nou, ons praat oor wat's alles onder die kombers. As ek en jy regtig onsself liefhet, sal jy jou hele lewe onder God gaan plaas en sê Here, ek wil onder die sandtam kom kom bersies. Ondert aan die sandtam advertensie van versekerings, nê? Nee? Wat's alles onder die sambreël? Wat's alles in jou lewe onder God se kombers? Nou, alles wat uit is, is jy baas van. En ons wil baas wees, nê? Nee? Ek wil baas wees van my geld. Ek wil baas wees van my tyd. Ek wil baas wees van my liggaam. Ek wil baas wees van my seksualiteit. Ek wil baas wees van alles. Alles waarvan jy baas is, moet jy voorsorg. Moet jy instande Jy moet God wees oor alles wat jy wegvat van God af. Kan ek gou vir jou sê ek en jy as mens is nie gemaak om God te wees nie. Ek en jy is nie gemaak om hierdie hierdie kontrol te wil hê oor ons liggaam. Brother, kan jy jou kanker gesond maak? Kan jy met jou tyd jou gesin red en huwelik red en probleme uitsorteer? Kan jy jou geld regtig meer maak? Jesus sê, "Deur jou te bekommer te in die een LB jou lente voeg of hare kleer of al hierdie goed nie, dis nie regtig jou werk nie." los alles onder die sombreel. Jy is 'n tempel en alles tel vir Here. Nou aan die een kant kan jy laat skuld of voel, vir my aan die ander kant dit is bevrydend in my lewe om net te weet alles tel vir Hom. Hy gee om oor ons land. Hy gee om oor die politisie. Hy gee om oor my werk. Hy gee om oor my verhouding met my kinders. Hy gee om oor my tyd wat ek spandeer, die boeke wat ek lees. Hoe laat ek van die werk af terugkom? Hoeveel tyd ek met my kinders spandeer? Hoe speel ek? Hy gee om oor alles. Moses al het presies alles gemaak soos die Here wou. Ek wens ek kan my hele lewe presies alles doen soos die Here wil, hè? Sal dit nie lekker wees om elke fynste detail van jou lewe presies te doen? soos die Here dit wil hê nie. As jy nou in hierdie gedagtes gaan sê, sien Paulus, hy het baie so geleef. Paulus, Paulus skryf word in 1 Korintiërs 10:31 sê hy, laat ek dit so stel, alles wat jy lê doen. Of jy nou iets eet of drink, moet jy doen sodat mense kan raak sien hoe belangrik God is. Paulus askies of ek eet en of ek drink, dit het iets te wys van wie my God is? Ja. Gaan jy dan gou in 'n restaurant sit en eet? Bysit van God. Kan jy dink daar by die huis hoe jy jou toebroodjie lekker maak, 'n lekker jamie maak? Bysit van God. Jy sê vir my Andreas, kom aan. Yes. Dit beteken alles is onder die sambreel wanneer jy hom gesondheid. Wys dit iets van God. Wanneer jy nie oefen nie, wanneer jy jou liggaam dalk ver af God wie aan die ander kant heeltemal weer oor boord gaan, dit wys iets van God. Wat jy drink wys iets van God. Of jy eet of drink, of jy gaan slaap of jy opstaan, of jy werk toe gaan of terug gaan. Alles moet onder die Sambriel val. Dis die Bybelse manier van lewe. Dis God se manier van lewe. Alles moet onder hom val. In um, Filippense dink ek, ek dink is nee, is Romeine, skiet, Romeine 14:7 sê hy, um, "Onthou nie een van ons leef of sterf vir onsself nie. Nee, ons almal staan in voltydse diens van die Here. Daarom moet ons voluit vir hom leef en doodgaan. Letterlik alles wat ons doen, moet tot eer van die Here gedoen word wat ons want ons behoort aan hom. Hy sê, wat jy ook al doen, of jy leef of sterf, het jy geweet die manier hoe jy doodgaan? Sê ook iets van die eer van die Here. Die manier hoe jy leef sê iets van die eer van die Here. Hier hierdie gedagtes so vir my persoonlik. Um Ek werk baie aan in my kop van wat beteken dit om my hele lewe onder sy kombers te stel. Kom ek gee dit vir jou prakties wat beteken dit? Vir my beteken dit Here, wat is u wil vir elke aspek van my lewe? En ek soek u wysheid vir elke aspek van my lewe. Kom ek verduidelik dit vir jou so. Ons het vandag gurus kundig is, wetenskaplikes, professors, dokters, baie slim mense wat in 'n sekere area spesialiseer. Kom ons vat finansies of jou denke, of jou liggaam, of emosies, of enige enige e e e e e veld, gesinslewe. Um, al het, ons het gurus wat vir ons boeke skryf oor wat se beste manier om daai dimensie te leef. Kom ek sê nou vir julle's baie bults. Hot is die ultimate wysste persoon vir elke dimensie van menswees. Hy's die ultimate wyse as dit kom by finansies. Wat sê die skrif 'n 1000 beeste op 'n 1000 berge behoort aan hom of al die beeste op 'n 1000 berge behoort aan hom. Hy het meer skatte en weelde, al die rykdom van die wêreld is syne. Hy ken finansies beter as enige finansiële guru wat 'n boek uitgebring het, 'n bestseller gekry het van hoe om jou finansies reg te bestuur. God weet dit al lankal. En as jy jou finansies onder sy wysheid plaas, onder sy kompas sit. En jy leef hierdie totale lewe dat jy's God van my finansies ook, dan het jy jouself lêf. Van jou tyd, van jou stokpertjies, van jou verhoudings. Hy is die ultimate guru. Ek persoonlik, uh, ek lees van hierdie gurus se boeke. Dit is vir my baie interessant. Wee, wie weet, kom ek agter? Nie een van daai gurus dink iets niuts uit nie. Ek kan vir jou 'n skriffie gaan uithaal uit die boek Spreuke of iewers uit die Bybel uit waar God lank voor hy Guru daai woorde gesê het. Het God al daai woorde gesê. Net 'n ander taal, net 'n ander vorm, net 'n bietjie anders ingekleer. En mense word vandag ryk omdat hulle eintlik net sê wat God sê, maar net bietjie ingekleer vir die sekulêre wêreld. En dan dink ons, ooh, hierdie ou so slim. Nee, ja, hy sê net eintlik wat God sê. Het jy geweet Medisee, die die skoonheid hande was, rein lewe want kyk wat staan in Levitikus, hoe baie moet jy jou hande was, so skoon moet jy wees, so ry moet jy wees wanneer jy met siek mense te doen het. Wanneer ek vroeg vandag in die hospitaal er was, daar's oral krane, wasbakke, hande was. Daar's 'n hele studie gedoen hoe mense gesterf het in die vroeg 1800s as gevolg van dokters wat nie hulle hande gewas het nie. En nou is ons baie slim, hoor, ons moet ons hande was. Nee, jy moes net jou Bybel gelees het, dan sou jy dit al lankal geweet. Nou, ek sê sarkasties as ek sê nie al wat ek vir jou probeer sê is God het die, die wysheid vir jou hele lewe. En as jy jouself liefhet en jy soek 'n goeie lewe, plaas jou hele lewe onder God. Plaas jou kinderopvoeding onder God. Plaas jou stokpertjies onder God. Plaas jou tyd onder God. Raak betrokke in sy koninkryk, raak betrokke in bediening. Gaan lees wat sê die Bybel, hoe moet jy leef? Oor elke aspek van mensies, hoe moet jy rus? Hoe moet jy oefen? Hoe moet jy geestelik wees? Hoe moet jy fisies wees? Hoe moet jy emosioneel wees? Hoe moet jy jou versterk? Hoe moet jy jou emosies op taal? Daar is skrifte en wysheid in God se boek vir jou hele lewe. Wat beteken dit as ek my hele lewe vir God gee? En dis waarmee ek wil afsluit. Ek en jy word 'n tempel van God. Beteken God is in my teenwoordig. Orals waar ek loop, loop 'n tempel. Nee, en as ek my hele lewe vir hom gegee het, is ek 'n lopende teenwoordigheid van God. Sal dit nie amazing wees nie? 'n Lopende teenwoordigheid van God. As jy by die werk instap, God stap deur jou by daai werk. As jy by jou kinders is, God speel deur jou met jou kinders. As jy by jou vrou is, as jy by jou finansies is, as jy op vakansie is, God is deur my by alles. Wanneer? Wanneer ek hierdie hulle noem dit 'n incarnated life het, wanneer God deur my hyre wandel toe kom. Dis sy uitnodiging. Jy is 'n tempel. In die Ou Testament het elke detail van die tempel getel. In die Nuwe Testament is jy daai tempel. Elke detail van jou lewe tel vir God. Jou finansies, jou tyd, jou verhoudings, alles tel. Jou liggaam alles tel vir God. As ek en jy so leef, dan is ons die lopende teenwoordigheid van God. Hy sê ek en jy moet ons naaste lief hê soos ons self as ons so self liefhet dan plaas ek my hele lewe onder sy wysheid onder sy beginsels en dan is ek 'n tempel en dan is hy oral teenwoordig deur my kom ons luister nou hierdie volgende lied Jy is sterke God, vredevolms, die nabo elke naam, redder hier wat my hart teruggee. Uitgestort vlieg die tyd. Die Gees verander my en nie ginds vlieg In my oortref die lewe, ek kon en kry kom in my. Ek word verander. Duer niemand anders as Hy iets wat nou leef in my. 'n Sterke God, vredevols. Nombou elke naam redder hier wat my hart terug gee uitgestort borlei die gees verander my en nie gunt vlug Ek wil saam met mense bid wat wil sê anders ek vir my hele lewe onder God plaas. Ek het gaas vir my lewe, ek het gaas en vrouland, gaas en finansies, gaas en siekte, gaas en soveel areas, gaas en ons land. Ons wil alles onder God se beheer plaas. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie. U het ons geroep om u tempel te wees hier op aarde, die lopende tempel. En u wil u goedheid en u guns en u seën oor hierdie wêreld bring, deur ons. Ek eet as ek stel myself tot u beskikking. Ek stel my hele lewe, finansies, tyd, geld, alles, my hele menswees stel ek onder u beskikking en sê laat u wil geskied deur my hele lewe. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.